Ons almal wil meer tyd hê om mooi memories te gaan maak, mooi herinneringe te skep. Maar dis wat jy nodig het, is tyd, en rekeninge betaal nie hulle self nie. Wanneer jy werk, ruil jy tyd vir geld. Met ander woorde, wanneer jy op verlengde verlof moet gaan of siekverlof, dan verloor jy van daai inkomste, want jy het jou tyd vir geld geruil. Ook wat doen jy wanneer jy meer geld nodig het? Jy moet tyd gaan insit en dis kosbare tyd wat jy verloor met jou familie. Ek het 'n program vir beginners waar jy passiewe inkomste kan verdien. Passief beteken jy werk, jy verdien vir die geld, jy verdien vir die werk wat jy een keer doen. 'n Stap vir stap program wat jou in die hand vat en jou lei. Al weet jy niks van tegnologie nie, al ken jy nie van al die nuwe termes nie en al die platforms nie. Duik in hierdie program in. Sit vir my die woord beginners en ek wys jou hoe.